Amen, wat een voorreg om saam met jou vanmorgen te kuier in die huis van die Here. Dis hierdie heerlike koue naweek. Dit lyk my die winter het hierdie jaar op een Saterdag gekom. Het jy ook gister koud gekry, dankie seun. En wie van julle het gister die voorreg gehad om in die bed te bly? Right. Dit is een voorreg om het te kan doen. En mens met die kansen wat jy het gebruik. Nou, is vir ons is dankbaar vanmorgen as familie weer, om ook weer hier by die kerk te kan saam wees. Ons het laas naweek uitgemis. Klomp van ons muzikante en voorsangers en van die orkeslede was laas naweek allemaal siek en allerhande pestsiektes en griepe en dinge wat hier rondgaan. En ons is dankbaar, ons is daar duur, ons mis vanmorgen ook een klomp wat nie hier is nie, maar ons is dankbaar vir elkeen wat hier is en wat gesond is. Amen, die Here is vir ons goed. En een ding wat ek net vanmorgen weer met sekerheid vir jou kan sê, is die Here bly op die troon. Maar so twee of drie wat dit glo, lyk het vir my. Die rest dink nog daar oor. God bly op die troon. Hy bly in beheer. Hy bly God in elke omstandighede, in elke krisis is hy God. Nou ek wil vanmorgen met ons gesels oor iets wat ek bespeur en sien en agterkom uit my wandel en uit my stap daar in die wêreld en my vrou het my nou voorgespring daar met die titel. Baie dankie. Nou kan ek ook onthou waaroor wat ek preek. Ek wil vanmorgen met jou praat oor jou blydskap in die Here. Maar wat ek sien is dat die wêreld net nie geen blydskap meer nie. Om Kobus, as jy daar in die mol gaan sit en 'n koffietjie drink by Daniel en die ouens wat daar verbyloop, nou elkeen is besig met sy eie krisis en sy eie ding en in sy eie kop besig met wat hy beleef en dis vir my altyd lekker om net te gaan stil sit met 'n koffie en te kyk. Ek hou daarvan om na mense te kyk en dop te hou. En ek moes nou die dag my kar invat vir 'n diens daar in Johannesburg, en ek was daar in Melrose Place. Wie van julle ken Melrose? Nou, en dan gaan sit ek net daar en ek check hy ouens, wat al voorbij loop. Allemaal is bezig op 'n ander plek, maar niemand smile meer nie. Jy al achtergekom, niemand smile meer nie. Jy smile nie eens nou nie. Daar sê dit lyk beter. Iemand sê ek moet ophou om vir julle te vra om te smile, hulle dink aan ernstige goed as ek preek. Maar daar sê nie meer blydskap nie. Nou die hele geheim van wat die woord my leer en waaroor ek met jou wil praat vanmorgen is, die woord sê die blydskap in die Here is my beskutting. Met ander woorde, my blydskap oor my verhouding met hom en oor wie hy is en hoe hy oor my voel, dis my beskutting. So dis die ding wat my gaan staande hou in hierdie storms en hierdie krisisse en hierdie dinge waar ek en jy moet werk in die lewe, is nie hoe ek voel of wat met my gebeur of my omstandighede nie, maar my blydskap is in die Here. Alright, so ek wil met jou daaroor praat vanmôre, want ons is besig hierdie jaar met die reeks wat sê hy wat sy vertroue in die Here stel word weer bekragtig met krag uit die hoogte. Want die woord sê hy sal hom aandoen met krag uit die hoogte en hy sal opvlieg soos arende. Alright, so kom ons praat vanmôre oor hierdie blydskap wat ons in die Here het. Dan kom ek al my oorlosie af. En dan praat ons vanmorgen saam. Wie van julle het vanmorgen op pad kerk toe jou vrede verloor? Niemand gaan nou hulle hande opsteek nie, nie ons nie. Maar daai pottel wat vol water was, wat jy nie gesien het nie, en waar jy is, of jou bakkie was skoon, totdat jy op daai pad gery het, en dan ry hierdie ou nog in voor jou, of jy het iets by die huis vergeet, of jy sukkel om almal betyds in die kar te kry. Wie van julle het daai probleem? Die kar idle al, hy ref al, die hoeter toet al, maar hulle kom net nie, hulle is tydsaam. Wie by julle is die tydsame een? Om seef sit jy in die kar en wag. Ja, en die tannie toets sy draai, en sy draai. Dis in elke huis is daar so een, hoor. Hulle sê opposites attract, dit nou maar net so. Maar daai, jy voel jou bloed kook en die are in jou nek wil al, jy weet, ons gaan nou na die huis van die Here toe, en is nou een gejaag, en
En dan is het zo interessant, jy is so opgewerkt en as jy hier inry, jy uitklim en iemand groet jou vriendelijk en sê, hallo, hoe gaan dit? Dan sê jy, ach, vol van die liefde van die liewe Here, dit gaan net so awesome. Dit is nie die blijdskap waarover ek wil praat, nie, want dit is lieg. En ons sukkel allemaal daarmee. Maar hoe verblij ek my te midde van omstandighede in die Here? En ek wil vanmorgen een groot geheim met jou deel, wat vir my net so een blessing was. En ek gaan ons terugvat naar die Oude Testament toe, en ons gaan vanmorgen saamlees uit Exodus hoofstuk 2 uit. En ons gaan vanmorgen uit Exodus 2 uit kyk en sien, hoe kan ons dit reg kry om te midde van omstandighede ons blydskap in die Here te vind. Nou, Exodus is een great boek, met great geskiedenis en great stories en gebeure, en geskiedenis is die boek wat vir my leer van die baba en die biesiemandjie. Kan julle dit onthou? Ja, en al ons kinders sou sê, yes, nie, ons onthou die baba en die biesiemandjie. Maar die baba het groot geword. En toe jaag hy aan. En toe slaan hy dood. En toe moet hy vlug vir sy lewe. En toe trou hy met 'n vrou van 'n ander volk, 'n swart vrou. En hy pas sy skoonpa sy skape op in die woestyn. Want sy skoonpa was nou nogal 'n afgodsaanbidderspriesters ook gewees. En het lyk asof die hele verhaal vir ons wys hoe almal se lewe uit mekaar val. God se volk in ballingskap, 400 jaar in Egypte, hulle bou piramides, hulle werk hard, hulle word geslaan, en in die sweet van hulle aangesig werk hulle in ballingskap, en hier gebeur terrible goed met hulle, en waar is God in alles? Waar is God in hierdie story? Wel, kom ons lees vanmorgen vers 23. Jy kan maar volward daar, hulle sal daar wees. Daar is vers 23. Baie jare het verby gegaan. Sê saam met my, baie jare. So, baie jare het verby gegaan, en daar die koning van Egypte is later dood. En die Israeliete het echter nog steeds gebuk gegaan onder slavernij. Hulle het om hulp geroep. Hulle gesoebat om bevry te word van die harde werk, het na God toe opgestuig. Kom ons staan net daar stil vir 'n oomblik. Hierdie, wat ek en jy hier lees, van Israëlse situasie en sy omstandighede, is die horisontale perspektief waaruit hulle tot God bid. Dis hulle werklikheid, dit wat hulle kan sien. Slavernij, ellende, krisis, geen leier wat die volk kan lei nie, leierloos, belofteloos, goddeloos, help ons, en uit hierdie horizontale perspektief uit, bid hulle tot God. En ek wil sê, hulle het nie een verticale perspektief nie, want hulle weet nie wat in die hemel aangaan nie. Hulle weet nie wat God se plan is met hulle toekoms nie. Hulle weet nie wat God besig is om reg te skuif nie. Hulle weet nie wat is God se idee nie. En so is ek en jy ook bewus van ons horisontale persepsie of perspektief of realiteit, noem het wat jy wil, maar ons weet nie wat is God se vertikale plan met wat gebeur in ons lewe nie. Ons is clueless, om die minste te sê. En soms probeer ons mekaar bemoedig en moed inpraat en sê, hou bene, hou en hou net aan glo en vertrou, maar ons het nie 'n idee wat volgende gaan gebeur nie. Ek sit met my boetie Dani en ek probeer hom bemoedig en inspraak in sy lewe en sê, hoorie maar, hou net nog bietjie uit, maar is soos, ons het nie 'n idee waarmee is God besig nie. Ons het nie regtig 'n idee nie, ons weet nie. So eerlik is dit wat in my en jou lewe gebeur. So waar ons staan en kyk, sien ons al hierdie dinge om ons en ons verstaan het nie. Kijk, ek moet vanmorgen sê, en ek het dit al gesê, maar ek besef het net al hoe meer, hoe langer ek in Suid-Afrika lewe, ons het van die fenomenaal intelligentste leiers in ons land. Nee, ek is ernstig. Jy denk ek sarkasties, ek is ernstig. Hulle het die vermoë
om weke, om maanden vooruit precies te weten wanneer die volgende golf ons gaan tref. Walter, is het niet fenomenaal, nee? Dit is fenomenaal. Ons het nog nie, jy het nog nie eens iemand gehoor, hoe is in jou straat, en dan sê hulle vir jou, oor 7 weke gaan die volgende piek daar wees. Hoeveelste vlaag is ons nou? 5de. Wie volg dit? Die getalle en die cijfers. Dan sien ons elke dag klim dit, en dan begin ons bid, en ons hele bidkringkie, en ons familiegroep en al bid, en sê, Here, die cijfers moet af, dit moet net minder, en dit moet voorbij, en so het ons nou al 4 keer deur die story gebid, en as het begin afgaan, dan ons, ach, dankie toch, die Here het gehoor, en dan gaan het weer op, en dan wat dan? Interessant, en selfs in hierdie 2 weke, wat ons by die huis is, en siek is, sê ek op een stadium van my vrou, allemaal wil graag hemel toe gaan, is dit nie so nie? Ja, sê sy. Ek sê, totdat jy siek raak, dan wil jy hier bly. Dan wil niemand doodgaan nie. Jy wil net by die dokter uitkom, waar sy in die kry en beter voel, jy wil net nie nou gaan nie. Nou, hoe gaan jy in die hemel kom? Oh, Paulus het iets verstaan van dit, is dit nie, as hy in Filippense 1 vers 6 sê, vir my is Christus die lewe, en om te sterf, is 'n wins. En as dit nou is hoe die Here my daar wil hee, dan kan hy my so vat, want God is in beheer van alles. Dit smokkel nogal in my duise kop om so te begin dink, maar is bevrijdend. Want jy is nie die hele tyd in angst en bang en wee. Wel, ons is nou in 'n bietjie langer as 'n jaar al 2 keer deur hierdie pes in ons huis. En ek wil vir jou sê, een ding wat ek van seker is, is die Here is altyd by jou, hoor. Jy gaan na deur kom. Dit is nie so erg nie. En as jy moet gaan, stuur groete, ons is op pad. Ons het gesing vir mekaar in die sonnaskool, as jy daar kom, voor ek daar is, kyk uit vir my, ek kom ook aan. Onthou jy dit? Tot jy begin, dan denk jy, o, net die nou nie. Nee man, smile, moet dat jy die goede onderkry nie. Maar dis ons horizontale perspektief of perceptie. Dis hoe ons na dinge kyk, en dis nie noodwendig, en hoor mooi wat ek vanmorgen sê, wat ek sien en dink is nie noodwendig, die waarheid of wat regtig gebeur nie. Dis my perceptie, dis my idee, ek dink, dis my krisis, maar jy weet nie regtig nie. So hoe kan ek het reg kry om nie wat my oë sien en wat my lyf beleef my werklikheid te maak nie, maar nog steeds te midde van dit in God te kan bly wees en hom te kan eer en bly te kan wees oor wie God is. Hoe kan ek dit reg kry? Wel, ons doen dit nie want ons het nie vertikale persepsie nie, so kom ons kyk vanmorgen na die vertikale persepsie van die feite van wat jy Israel op hierdie stadium gaan in Egypte, is hoofstuk 2 wat ons bezig is om nou te lees, is nog baie ver van die Rooi See af. En nog 40 jaar verder van die beloofde land af. En nog 'n paar 100 jaar verder van die koms van die Messias af. En hulle het nie idee van die vertikale persepsie nie. Maar hulle realiteit, hulle bid uit hulle krisis. Hulle is moeg vir hard werk. En dan vers 24. God het gehoor, sien jy daar? God het gehoor hoe hulle roep. Hy het onthou dat hy 'n verbond met Abraham, Isak en Jakob gesluit het en gesien wat met die Israeliete gebeur. Hy was bekommerd oor hulle. So hoe kan ek my verblij in die Here in die middel van die donkerste dae? Hoe kan ek my verblij ten spyte van donker dae deur my vertikale persepsie in plek te kry? En uit hierdie teks uit vanmôre wil ek 4 goed haal wat ek wil hê jy moet onthou as jy hier uitstap. Eksodus 2 vers 24, 4 goed. En die eerste ding wat ons vanmôre vir mekaar sê, is God hoor. Wil jy dit saam met my herhaal? God hoor. Het jy gehoor wat jou mond sê? God hoor. Wanneer ek nou God roep in my donker tye, moet ek weet, God hoor. God hoor jou, hy hoor jou geroep, en my eerste gevoel of belewenis, wanneer ek in donker tye na God roep, is om hom te beskuldig dat hy nie luister nie. Want ek het dan so mooi gevra, en het nie gebeur nie. Die Here hoor my nie.
En kom ons wees eerlijk vanmorgen. Elkeen van ons het al deur 'n krisis in ons leven gewerk, wat ons hierdie vir onszelf moes uitklaar. Wat jy gedink het, Here hoor my nie. Vanmorgen gaan jy sê, nou wees, hy het my nog altyd gehoor. Nee, kom ons wees eerlijk. Ja, as tye wat ons na God roep oor 'n saak, of oor 'n spesifieke omstandighede, en wat het vir jou voel, God hoor nie. Kan iemand sê amen? Ok, ons mag eerlijk wees hier in die kerk. Julle onthou wat met Ananias en Safira gebeur het, terwyl hulle gelieg het in die kerk. So ons moet altyd eerlijk wees. Soms voel het vir ons God, luister nie. Ek neem aan, kom ons verander ons woorde, want is ons persepsie, ne? Ons neem aan, God luister nie. Want ek sê, ek het aan gebid en regtig gedink, God luister, maar my situasie het nie verander nie, en het gebeur nie soos wat ek wil hê nie, God luister nie. Nou daar is 'n paar probleme, as dit ons manier van dink is vanmorgen, dat God nie luister nie. Die eerste een is die swak teologie. Dis net swak teologie. As jy dink God luister nie, lees jy nie die Bybel nie. Want dis nie wie God is nie. In die tweede plek het ek 'n probleem daarmee, en dan wil ek vanmôre sê, pleinweg somme net, dis arrogansie. As jy dink God luister nie, wil ek vir jou sê, ons is bietjie arrogant. Want ek sal goed hoor soos, ek het gebid, en God hoor nie. Wel, ek wil vir jou vra, hoe weet jy dit? Hoe weet jy God het nie gehoor nie? Ja, maar ek het nie gekry wat ek gevra het nie. Rarig, en moet God vir jou alles gee wat jy vra? Ek het twee seuns vir wie ek baie, baie lief is. Hulle is my hartse punt. Ek onthou elkeen se geboorte soos gister, kristalhelder, in my gedagtes. En as hulle iets wil hê, gaan ek uit my pad uit om te probeer om het vir hulle te kry. Maar nie alles wat hulle wil hê, gaan goed wees vir hulle nie. Soms sê ek vir my vrou, was nie 'n manier nie. En dan gaan dit deur daai ouderdom, en ek onthou Christiaan, hy was so, Chris, kan jy nou al onthou, oud was jy op baie stadium? Toe dit gebeur het, jy was mis nou in die eerste diens. Hoe oud? 7, alright, Chris het gesê, hy sit hier en hy luister, hy is my grootste kritikus. En ons gaan kuier by vriende, en die maaikie, en dis die probleem baie keer, is die maaikie se pa koop vir hom alles wat hy wil hê. En as ons huis toe ry, dan hoor ek hoe awesome die maaikie se pa is. Jy ook daardeur gegaan in jou lewe, nê? Hy kry tog. Sy pa, hier, dis nou awesome pa, daai. Alright. Vir die kind se 7de of 8de verjaarsdag kry hy toe 'n four-wheeler. Four-wheel motor fiets. En nou wil Chris ook een hê. 'n Four-wheeler. Want sien, ons bly daar na by die vlei, daar by die koeikamp, en ons baie plek om te ry, en 100 redes hoekom dit kan werk. En ek sê vir my vrou, jy koop nie vir 'n 7-jarige kind 'n four-wheeler nie. Hoekom nie? Want ek ken myself. En ek weet, hy is bloed van my bloed. En dit gaan nie vir hom werk nie. En nou hoor ons net hoe awesome die oom is wat vir sy kind 'n four-wheeler gekoop het. So kuier ons die dag daar by die verjaarsdagpartytjie en al die groot mense is in die huis, ons is besig om koffie te drink en al die koek op te eet van die kinders. En die volgende hoor ons net 'n gegil en 'n geskree daar buite. Toe die seentjie met sy four-wheeler flat out die petrolhak toe vas. Flat out in 'n 6-voet betonmuur injaag. Skedelbreek. Dokters, hospitaal. Groot krisis. Dit was so lekker vir my toe ons huis toe ry om voor my vrou vir die kinders te kan sê, ja, dis hoekom ek nie vir my kinders alles gee wat hulle wil hê nie, want ek weet die beste. Ek moes ook 'n hou in kry daarom. Maar as my kind se verstaan van sy pa moes wees, as pa dit vir my gee nie, dan sy doof. Sou dit 'n verkeerde verstaan wees. Soms dink hulle ek het nie gehoor nie. Nou hoor ek hoe sê hulle, tweede keer vra hulle vir 'n ding, en die derde keer, en naderhand praat hulle nie meer met my nie, hulle praat met hulle mama net as ek by is. Dis so snaaks. Ek stap in die vertrek, en dan hoor ek hoe sê vir sy ma, wonder of pa weet ek hoor dit. Dan maak ek nou asof ek hom nou nie hoor nie, dan maak ek of ek nie kan hoor nie.
Maar God weet alles, want hy hoor alles. Want die woord sê vir my in hierdie tekst, God het die geroep gehoor. Maar het hulle dit beleef? Nee, hulle sit in die krisis. Hulle is in Egypte, hulle is leierloos, hulle werk hard, hulle verstaan nie die groot persepsie waarmee God bezig is nie, en hulle realiteit sê vir hulle, God hoor nie. Was dit die waarheid? Nee. Jy sien, daar is 'n probleem met jou teologie in die tweede plek, want hoor wat sê Psalm 55 vers 18. Hy sê, saans, oggens en smira, pleit ek en kla ek en hy hoor my stem. Besef jy dit? God hoor jou stem. Spreuke 15:29, die Here luister nie na goddelose mense nie, hy verhoor die gebed van die regverdige mens. God hoor. In Johannes 5:14, dit is die vrymoedigheid wat ons voor God het. Dat wat ons ook al volgens sy wil vra, hy na ons luister. En hoor my vanmôre, God luister na my. En hoe weet ek dit? Want hy is God en sy ore mis niks nie en sy oë sien alles en hy weet alles want hy is God. Want selfs al wil my horizontale persepsie vir my dikteer, dat God nie hoor nie, en dat God nie luister nie, weet ek uit die woord van God uit, en uit my vertroue in hom uit, hy hoor alles. En selfs, al sal van die mense om my vir my vra, hoor God jou uit, weet ek, ek het 'n vaste wete, hy hoor. God hoor ons en is 'n voorreg om deur God gehoor te word. Ons moet hom tyd spandeer in gebed en te weet, hy hoor. Ek luister soms hoe mense bid. Ek moet nie, maar ek doen. En dan kan jy uit iemand se bid of se manier van bid hoor, of hy dink God hoor, en of hy dink God hoor nie. Weet jy waarvan ek praat? Jy kan uit iemand se manier van hoe hy met God praat, agterkom, of hy dink die Here hoor, en of hy dink die Here hoor nie. Of hy dink die Here weet, en of hy dink die Here weet nie. En die rede, waarom ons dink God hoor ons nie, is omdat ons nie kry waarvoor ons vra nie. Ek wil vanmôre vir elkeen wat hier sê, as jy nooit weer kry waarvoor jy bid nie, nooit weer nie, is dit vir my genoeg om te weet, God hoor my. Jy moet mooi hoor wat ek vanmôre sê. Al kry ek nooit weer wat ek vra nie. Is dit vir my genoeg om te weet, God hoor my. En dis wat my staande hou. Nie sy voorsiening nie, not the gifts, but the God who is. Hy hoor my, hy ken my stem. Tweedens, God hoor nie net nie, maar God onthou. Vir wie is dit nuus? Amazing. God onthou, hy vergeet nie. Hy onthou sy verbond met Abraham en Isak en Jakob, sê die tekst vir ons. En dis hoe groot, hy hoor, maar hy onthou. En die aanklag van Israel was, God het van ons vergeet. Waar is al die beloftes wat God gegee het vir ons? Ons is die volk van die Here. Ons herinner aan ons sy beloftes, maar God het vergeet. God het vergeet van ons. Ons het nie 'n leier nie. Ons is in slawerny al vir 400 jaar. Waar is die beloofde land? Waar is God se voorsienigheid? Waar is die geslag van Abraham soveel soos die sand van die see en die sterre in die hemel? Ons is maar 'n handjievol.
Waar is Godse beloftes? God het vergeet, en dan sê die tekst, God sê, ek onthou die beloftes. En baie keer wil ons sê, God hoor ons nie, en God onthou nie, en jy sien wat hulle nie kon sien nie, is dan God dit nog nie gedoen het nie, maar hy hou sy woord, en omdat ek weet, God hoor, en God onthou, hou ek vas aan hom. Hy weet die beste. Ek glo dit. En baie keer wil ons vir die Here vertel, wat ons dink hy nodig het om te doen, en Here, as jy net so doen, en as jy net so en so maak, en as die een net kan ja sê, en daai een net so maak, Here, dan is alles uitgesort, doen dit nou net vir my asseblief. En dan gebeur het nie so nie, en dan sê ons God hoor nie. Of God verstaan nie. Of God onthou nie. Daar is ook 'n derde woord uit hierdie teks uit vanmôre. Nie net leer ons God hoor nie, nie net leer ons God onthou nie, die teks sê ook vir my God sien. Wil jy dit saam met my lees? God sien. En dit kan ons nogal pla. Kom Kobus, dit kan nogal 'n probleem wees. Want wat ons so graag wil aanneem, in ons donker dae, in ons krisisuur, in ons ellende, in ons situasie, is ons sal eerder graag wil sê, ek dink nie God sien my nie. Want dit regverdig dan nou alles waardeur ek moet gaan. Maar hoe versoen ek 'n God wat alles sien met waardeur ek moet gaan? Ek bedoel, as God gesien het, sou dit nie gebeur het nie. Dis wat ons vir mekaar wil sê, maar dis nie waar nie. Want die woord leer my dat God sluimer of slaap nie. Dat daar niks gebeur waarvan God nie weet of sien nie. Hy sien alles. So in jou vraag, waar was God dan daardie dag toe dit gebeur het? Waar was God dan toe ek hom vertrou het vir die wonderwerk en dit nie gebeur het nie? Waar was God dan? Ek het so vertrou, dis van hom en dat het gaan werk. Maar nee, die Here sien nie. God was op precies dieselfde plek waar hy was die dag toe ons sy seun Jesus Christus aan die kruis vasgespijker het en hom dood gemaak het. Dit is precies dieselfde plek waar hy was. Hy was besig om 'n ewigheid saam met hom vir ons te bewerk. Want hy kan sien wat ons nie kan sien nie. En hy weet wat ons nie weet nie. En hy ken die einde van die begin af. Soos iemand weer vir jou vra, maar waar was God dan? Kan jy vir hom sê, op precies dieselfde plek waar hy was, toe hulle sy seun doodgemaak het. Hy was in beheer. Hy het sy plan laat uitvoer. En soms is die plan seer. Soms is dit wat met my en met jou gebeur nie lekker nie. Dit was beslis nie vir Jesus lekker nie. Hy bid daardie aand in die tuin voor die tyd, hy sê, as dit u wil is, laat hierdie beker by my verby gaan. Ek sien die kans vir hierdie beker nie, maar nie my wil nie, u wil. En ek dink dis die verskil in my en jou lewe, is om op daardie plek te kom wat ek sê, Here, nie my wil nie, nie wat ek dink ek nodig het nie, U weet die beste. U weet die beste. Maar daar is ook 'n vierde woord wat ek hieruit leer vanmôre. God hoor als, hy onthou als, hy sien als, maar God weet ook. Wie kan sê amen? Nou interessant om te weet wat hierdie woord weet beteken. Want hierdie woord weet, wat hier vir my opgeteken is, is nie wat jy gedink het jy weet beteken nie. En kom ek help jou daarmee, as jy die Step Bible het of bietjie gaan kyk na die oorspronklike teks, dan is dit dieselfde woord wat gebruik word in Genesis 4 vers 1, as die woord sê, en Adam het sy vrou Eva beken. Hy het nie kennis oor haar gehad nie. Daar was intimiteit.
So as die woord hier in Exodus 2 met my praat oor God ken my, dan sê hy, hy weet alles van my. Ek is vir hom deursigtig. Hy weet wat ek nodig het. Hy weet wanneer ek dit nodig. God weet alles voordat ek nog daaraan kan dink. God weet wat ek ook kan hanteer, beter as wat ek weet wat ek kan hanteer. Wie van julle is hierdie jaar so ver deur 'n krisis of deur 'n beproewing of 'n moeilike tyd? Steek 'n bietjie die hande op as jy deur. Ek het vanmôre met Tannie Rose gepraat en op 'n pragtige ryp ouderdom van 85 vertel sy vir my van alles waardeur sy die laaste 5 maande moes gaan en twee geliefdes verloor aan die dood en hoeveel keer in die hospitaal en net die Here het haar deurgedra. Maar het jy gedink elke keer jy gaan nie deurkom en dit maak? Of het jy 'n paar keer deur die kant probeer gedink nie, nou gaan ek opgee. Nou is dit die einde. Dis nie soms dink ons ek gaan dit nie kan maak nie. Ek gaan hierdie krisis nie kan maak nie. Dan die idee dat jou krisis met jou gebeur het. Is dit 33 jaar terug? 31 jaar terug. Daardie aand toe jy die tyding kry van jou twee oudste dogters wat al twee oorlede is. Jy gedink ek gaan dit maak. Wat jy vir jouself gesê, ek gaan dit nie kan maak nie. Ek en jy is kort in sulke krisisse waar ons vir mekaar sê ek gaan dit nie kan maak nie. Maar hy ken my. Hy weet dat hy my gaan deurdra. Hy weet dat hy my vashou in die holte van sy hand. En as ek nie daar deur gegaan het, nie sou ek ooit kon leer om hom te vertrou. Of as ek terugkyk, verstaan ek net eintlik, oh, hy is so amazing. Hy het my deurgedra. Deurgedra deur die storms van die lewe. Ek kan my verbly in die Here, want hy is my verlosser. En hy hoor, en hy onthou, en hy sien, en hy weet. Nou interessant, en hier is my slot, ek skryf hier slot, ek kom in vir 'n landing, ander predikers sê, ek haas my, so nou kan jy bly raak, hier kom die einde, alright. Die party ouens sê, as hulle dit sê, moet jy weet, nou begin hy eers lang preek, ek gaan nou regtig, ek haas my. Die boodskap van die hele Bybel, is dit. God hoor, God sien, God weet, God hoor. Maar hy is God. In Genesis 1 en 2 vind ons die skepingsverhaal, die skepingsverhaal, God maak alles. Hebreërs sê vir ons, niks het ontstaan sonder Jesus nie. Johannes 1 vers 1 in die begin was die Woord en die woord was by God en die woord was God. Nee, hy is van die begin af. En dis nogal een van die goed wat die duivel bevraagteken in ons tyd rondom die skepping is, het God regtig dit gedoen? Het dit nie van self gebeur nie? Wel, dis Genesis 1 en 2 en dan kort daarna kom die sondeval in Genesis 3 en deur die sonde sê Paulus aan die gemeente in Rome, deur die sonde kom die dood. Sonde bring dood en nou sien ons die hele verhaal van Genesis 4 af tot en met die kruis, want dis nou die storie wat gebeur, hy is nou dood. Niemand leef meer vir altyd nie, en hy is nou 'n konstante oorlog. Maar saam met hierdie sondeval, is daar 'n vloek wat uitgespreek word deur God. Nou, julle ken die vervloeking. En in hierdie vloek, is daar eintlik 'n blessing, daar is 'n belofte, wat as jy dit gaan mislees in Genesis 3 vers 15, mis jy die hele verhaal van waaroor die Bybel gaan. Jy dink baie keer net jy sit met die vloek. Maar Genesis 3 vers 15 sê, en ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou, tussen jou saad en haar saad, en hy sal jou kop vermorsel en jy sal hom die hakskeen byt. En dis die story van Genesis 4 af, tot en met die kruis. Dis die story. Hierdie een vers, wat oor en oor en oor en oor en oor en oor gebeur. Dis die een story. Dis hoe ons die Bybel lees. Want die res van die Bybel is die ontvouing van daardie plan totdat God uiteindelik vir my en vir jou verlossing bewerk. Dis waaroor alles gaan. Alles gaan oor ons verlossing.
So kom ons kyk vanmôre. Want in hoofstuk 4 kom die saad van die slang en die saad van die vrou en dan is daar dood. Kain en Abel. Kain slaan vir Abel dood. Nou wat nou? Hoe gaan God se plan nou realiseer? Maar dank God, hy hoor en hy sien en hy weet en hy onthou en nou gebeur daar iets amazings. Daar word nog 'n seun gebore met die naam van Set. En God sê, dis my plan. Set, vat het vorentoe. En dan Set in hoofstuk 5, kry ons vir 10 generaties van Set af, tot by Noach, vir 10 geslagte voorsien God elke keer op sy manier. Elke keer val die prentjie in plek, deur die bloedlyn van Set, en hou ons uiteindelik vir Noach die beloofde saad, en Noach en sy 3 seuns en sy skoondogters is in die ark, en nou gebeur daar 'n ding aan die ander kant toe die ark stop, toe maak Noach wyn, hy moes 'n paar druiwe saamgevat het. Hy het al gedink die pad gaan lank raak, the road is long, en toe staan wyn, en wat nou? Watter seun van die 3 is nou die een wat God kies, en God kies vir Sem. Uiteindelik kom ons by Terah. Terah was die vader van Abram, die beloofde saad, die een met wie God die verbond aangegaan het, Abram. En Abram vat die belofte en hy maak het syne en toe langs die pad besef hulle, hier is nou net een groot bietjie probleem, is Sarah is al oor die tyd. Sy is onvrugbaar, sy is oor haar jare. Hoe oud was Sarah? 80. En Abram? 100. En het is great om een belofte te hê, maar soms is die realiteit, die horizontale werkelijkheid, die realiteit van wat ek sien, is net bietjie anders as wat God in gedagte het, want ek weet nie, hoe gaan die Here hier iets doen nie, ons is dood. En dan probeer hulle eie plan maak, by die slavin, en dan word Ismael gebore, en dan sê God, ek wil jy met my vertrou, as ek gesê het, ek maak 'n plan, maak ek 'n plan. Moet nie jou eie planne probeer maak nie. So in hierdie hele story van planne maak, leer ons kort van ouens wat hulle eie planne wil maak. En ons sukkel vandag nog met die moslems. Dis die Christendom se grootste probleem op aarde en ons het ons eie plan gemaak. Dit was ons plan. Ismael. Maar God sê, ek gryp in en dan is daar die Isak. Ha, dank God vir Isak. Die generasie kan aangaan, die belofte kan aangaan, die plan kan aangaan, hierdie geveg tussen lig en duisternis kan aangaan. En dan Isak, hoeveel seuns? 2. Esau en Jakob. En van die begin af is Jakob die bedrieger. Die een wat vir Esau se hakskeen pas gevang het daar in die baarmoeder al en die bedrieger. Hy bedrieg tot sy pa om eersgeboortereg om 'n blessing te kry. Hy steel dit by sy broer met 'n pot lensies op. Hy's 'n bedrieger, 'n skelm. En Isak sou nooit vir Jakob geseën het nie. Maar Paulus leer dit so mooi vir ons in Romeine 9. As hy sê dit wat ons gedink het, nou is hier 'n probleem, is wanneer God sê, alles werk mee ten goede. En ek dink daai aand toe, Isak agterkom, hy het die verkeerde een geseën, dink ek hy het gedink is die einde van die lewe. Wat nou? Maar God het dit bewerk tot 'n seëning. En dan bless hy vir Jakob. En God gee vir Jakob 12 seuns. Jakob dink hy weet met watter vrou hy wil trou. En dan werk hy 7 jaar by Laban vir sy vrou. En na 7 jaar, daai aand in die honeymoon, toe hulle die lig aan sit, toe kom hy agter, o genade, hier's moeilikheid. Ek het die sissie gevat. Nou kyk, ek weet ook nie, maar in elk geval, kom ons los het daar. Maar hy het die sissie gevat. Ek dink ek sou weet, maar hy kon dalk onnozel pleit. En dan sê hy, maar dis nie die een wat ek wou hê nie. Ek het my plan, dit was my vir, dis die een wat ek wil hê. Ek wil die hierdie een hê nie. En dan werk hy nog 7 jaar. Hoe dom kan jy wees? Nog 7 jaar en dan gee sy vir hom hoeveel seuns? 10 seuns. En hierdie een wat hy nie wou hê nie, gee vir hom 2 seuns. En wie is die een wat God dan kies
om hierdie story te laat aangaan, wat die hele herhaal is van Genesis 3 vers 15. Hierdie story moet aangaan, en dan skielik op die toneel verskyn, wie is prominent dan? Josef. Josef is die seun, en Josef word in die put gegooi, en sy kleed word teruggebring vir sy pa, en sê, sorry, hy het dit nie gemaak nie, die leeuw het hom opgeet, want ons like hom nie, en dan sien ons die prentjie en die type van Christus daarin, en hoe Christus vir ons sonde geword het, sodat ons kan word die geregtigheid, en dan word hy herstel, en hierdie proces eers weggevoer, in slavernij, in die tronk, kry drome, naderhand in die paleis, en dan is daar hongersnood oor die wereld, en Jakob stuur 10 van sy seuns Egypte toe om te gaan kos soek, en dan kom hulle by hulle broer uit, en dan sê Josef vir hulle, dit wat julle bestem het vir die sleg van my, het God bestem vir die beste, sodat ek vir julle kan voorsien. En dan dink ons, okay, Josef is die een. Josef is die een, deur wie die belofte sal aangaan, maar Josef is nie die een nie. God gebruik net Josef in hierdie hele prentjie om vir Juda die bloedlyn te laat aangaan. Jy sien, soms dink ons, God, jy gaan hierdie kind gebruik, hier is die plan. Dit is hoe dit gaan werk. Hierdie is die seun wat by my gaan oorvat, en dis hoe dit gaan wees, en dis Godse plan, en dan sê die Here, ah, ek het ander planne. Dan denk jy, maar hoe, dan sê jy, hoe oud is jy nou? 79. Het jou leven net so uitgespeel, soos wat jy gedink het, jou leven gaan uitspeel? Of is die goeders wat langs die pad gebeur het, juist die goed wat jy gedink het, nee, nou loop die dinge skeef. Maar God het gesê, dis deel van my plan, want ek weet die beste. Ons moet net leer om God te vertrou. En dan kom Juda, en uit Juda uit word naderhand die klein, achter kleinkind gebore David, en dan oor koning David, uiteindelik die volk wou vir Saul by mekaar hee, en Saul was nie Godse kees in een, en Saul het moeilikheid gemaakt, en toe Saul dood is, toe staan nog so een seun tussenin, wat ook nog wil oorvat, waarmee David moet beklei, en uiteindelik is David koning, die man na Godse hart, en dan, dan jaag hy aan. Hy besluit om nie te gaan vecht nie, en hy stap op die stadsmuur, en hy sien die verkeerde vrou, Bathsheba, en toe bat hulle saam, en toe gebeur daar goed, en is daar moeilikheid, en daar is 'n kind gebore, en die kind is siek, en die kind sterf. En hy het nog intussen haar man laat doodmaak ook, want hy is bang, hy vind uit, en dan gaan hy hom wil doodmaak, en dan kom die profeet by hom en sê, hi David, you messed up. En dan gaan David in sy binnenkamer, en hy het berou, en hy huil voor God, en hy repent, en hier sien ons 'n hart van, om in repentance te lewe. Maak nie saak wat jy aanvang in jou lewe nie, maar net nie dit wegsteek vir God nie. Punt, bottom line. Praat met God daaroor. Hy weet in elk geval alles. Ek het vanmorgen vir jou gewys uit die woord, dat hy weet alles. Confess. En hy deel sy hart met die Here, en God praat van David, hy sê, hy is 'n man so na my hart. Hy het nie probeer volmaak lewe en heilig lewe en sonder sonde lewe nie. Hy het geweet, hy het baie issues, maar hy het geweet, ek is sy God. Amen. Geseend is 'n man wat weet wie sy God is. En dan, David, sy nageslag uiteindelik, word Jesus gebore, die Messias, die Verlosser, en dan hier is die Messias op die toneel, en dan maak die Jode hom dood, en dan lyk het nou, wat nou, die hele plan, wat nou, maar die Vader is besig om vir my en vir jou verlossing te bewerk, en ons het nie die plan van die begin al verstaan nie, ons het nie verstaan hoe gaan alles in plek val nie, stikkies puzzle, en skielik vir 3 dae, is daar geen hoop op hierdie aarde nie. Alles wat nog ooit geprofeteer was, het misluk, dis dood, is in die graf, dis 'n realiteit. Jesus was toe dalk nou nie die seun van God nie. En dan daardie sonndagmôre vroeg, as die vroue na die graf gaan, is die graf leeg. En die 2 engele vra vir hulle, "Hoekom soek julle die
levende tussen die dooi is. En ek kyk na my eie lewe en dinge wat ek gedink het anders gaan gebeur as wat het gebeur het, en ek hoor hoe die Heilige Gees vir my vra, hoekom soek jy die lewende goeders tussen die dooie goed? Hoor jy wat ek sê vanmôre? God hoor, God sien, God weet, en God onthou. As ek dit weet, dan kry ek dit reg om te midde van hierdie storm, te midde van COVID laasweek in een lyf wat pyn en alles wat ellendig is, sing ek lofsange teenoor die Here in die bed. Ek is actually opgewonde. My vrou vra op die stadium, wat nou? Ek sê, wel, as dit is hoe ek moet gaan, dan gaan ek. Maar COVID is nie die baas nie. God is in beheer. En hy die laaste sê, en mag dit die banier wees oor jou lewe in hierdie dag, Jehovah Jireh, my provider. God is my banier, en hy die laaste sê, en hy weet, en hy hoor, en hy sien, en hy onthou. Is vir iemand vanmôre is hierdie woord. Jy dink God sien nie, hy sien. Jy dink God het vergeet, hy vergeet nie. Jy dink God weet nie, hy weet. Die dinge wat gebeur, dink jy, die waase wiele val af, en God sê, ek het 'n plan daarmee. Glo dit saam met my vanmôre. Kom ons staan en bid ons saam. Ewige God en Hemelse Vader, is wanneer ons vanmôre voor U staan, met onsag, in die bewustheid dat U hierdie groot almagtige God is, en nog steeds ten spyte van ons swakheid en ons menslikheid, het U hierdie awesome plan met ons lewe, en is U besig om ons op 'n journey te vat elke dag. En Here, al wat ons vanmôre opnuut wil kom sê is, ons kan bly wees in die Here, want hy is amazing, hy is great, hy is awesome, hy is alomteenwoordig, hy is God, hy is soewerein, hy ken die einde van die begin af, hy hou ons vas in die holte van die hand, hy het beloftes aangaande ons, hy vergeet het nie, hy is die beste. En dit wat nog nie eens by my opgekom het nie, het hy reeds in die gedagtes, en hy weet alles, en al wat ek vanmôre nodig het om te onthou, is U weet en U sien en U ken my en U onthou alles. U is God en U is in beheer, en dit is genoeg. Dit is genoeg vir my om te weet dat U my lief het. Dit is genoeg om te weet dat U 'n plan het met my lewe, en dat U vir my gesterf het aan die kruis, en dat niks my ooit kan skei van die liefde van Christus nie. Ek eer U daarvoor. Heer, dit maak dat die dinge waardeur ek moet gaan, ek vanmôre kan bely, omdat hy leef, sien ek kans vanmôre. Omdat hy leef, verdwyn my vrees. Omdat ek weet, ja, ek weet, hy hou die toekoms. En die lewe is die moeite werd, omdat hy leef. Ons dankie vir die kruis, ons dankie vir die opstanding, ons dankie vir die leë graf, ons dankie vir 'n ewige lewe saam met hom. Ons dankie. In Jesus naam, en Sion sê, amen en amen. Hou vas aan dit wat jy weet.